Slingerlyf en siel, Vertusius. Die siel snel pylregheid met net 'n flits geluid, gewet deur die beskawing van die enkeling, ruimgeestigheid, verdraagsaamheid en die baie suiwer dog versnitte krankie poesie vir solo stem. Die lyf wil nou al swaarder vat, veral vanoggend met die lug goed koud, waggel uit op gras en leer pantoffels, gaan sit kranklik op die stoepstoel, laat die bamboesgewigte kraak, krink die binnewerking van 'n klouhand op laas soos 'n bedagte eyster glimlag en bly gemaak gekrenk daar sit.